Liewe broers en susters, jong mense, kinders, vaders, ons sal lees 'n teksgedeelte vertel van die ontmoeting tussen Moses en sy skoonpa Jethro. Nou ek weet nie, in die teksgedeelte noem dit oor en oor sy skoonpa, en noem dit oor en oor ek jou skoonpa Moses. Nou ek weet nie of dit in die tyd, daardie tyd was, en dalk in vandag se tyd waar die paas en die skoonpaas nog nie jy saam gesels, so hulle kyk mekaar net aan en kinders met die kop en sê as regswoord. Maar hier vind ons 'n besonderse oomblik waar Moses en sy skoonpa Jethro op 'n besonderse wyse in gesprek tree met mekaar. Met Vadersdag vandag, sowel as Junie maand wat nie alleen geken word as jeugmaand nie, maar al hoe meer die fokus ook geplaas word op die geestesgesondheid en die geesteswelstand van mans. Mental health month. Sien ons hier twee mans wat iets doen. Hulle doen iets wat so baie mans van beskuldig word, dat hulle nie maklik dit doen nie. Hulle kommunikeer met mekaar. Hulle praat met mekaar. Hulle deel hulle ervarings met mekaar. Hulle praat oor hoe hulle voel oor alles wat gebeur het. Nou broers en susters, ons praat altyd van die Ou Testament en ons praat altyd van die beelde in die Ou Testament, dat het amper byna onmoontlik is om te dink dat in die Ou Testament so 'n toneel afspeel, waar daar 'n sagheid is, waar daar 'n teerheid is, waar daar 'n kwesbaarheid is, nie tussen vroue nie, maar tussen mans. Mans wat met mekaar praat oor die uitdagings, mans wat met mekaar deel alles wat gebeur het. Mans wat met mekaar deel alles waartoe hulle moes gaan. Dis nou wel nie met hulle vroue wat hulle dit deel nie, maar hulle praat met mekaar daaroor. Broers en susters, Jethro gaan saam met Moses in Moses se tent en hulle deel hierdie ervarings. Dan laat my almal so dink, mans praat nie noodwendig so baie by die kerkie, maar maak 'n vuurtjie en dan sal jy hom hoor. Sit waar die rugby of die cricket nou aan is, dan sal jy nou hoor, soms is dit toetskriket wat baie lank is, dan sal lang oomblik van stiltes. Ja, het was gister waar dit gewees. Ja, maar as jy môre gaan dit weer baie. Maar broers en susters, in alternatiewe ruimtes en in alternatiewe spasies, skep mans tog die geleenthede om met mekaar te praat oor alles wat aangaan. Jong, die vrou dryf my weer teen die en dan, die vrou probeer altyd so daar besig met die slide. Wat praat hy mense? Wat praat hulle daar? Broers en susters, in realiteit, baie van ons mans benodig ons eers 'n opkikkertjie om die tong los te maak. Maar die noodsaaklikheid van om te praat, om te kommunikeer, om te deal with your emotions and to speak about your experiences. In vers 7 en 8 noem onder meer, Moses het toe sy skoonpa gaan ontmoet en voor hom gebuig en hom met 'n soen gegee. Nadat hulle vir mekaar gevra het hoe dit gaan, het hulle in Moses se tent ingegaan. Daar het Moses vir sy skoonpa alles vertel wat die Here aan die Farao en aan Egipte gedoen het ter wille van Israel. Jethro was bly om dit te hoor van al die goeie dinge wat die Here vir Israel gedoen het. Geliefdes, dit klink so eenvoudig. Hulle het mekaar gevra, hoe gaan dit? Moses het sy skoonpa alles vertel. En Jethro was bly om dit te hoor. Hoe eenvoudig dit ook al klink, weet ons in die realiteit dat dit is moeilik, want as jy vra vir iemand, hoe gaan dit? Dit is nie om te sê, alles wel. Dit is nie om te sê, gaan dit goed. Want met dit sê ons mos net, ja, alles is oké. Alles is oké? Ja, alles is fyn. Om te vra, hoe gaan dit? Vra as te ware van jouself, het jy tyd en skenk jy jou aandag aan die een om werklik te luister hoe dit met die persoon gaan. Dit vra van jou om tyd uiteen te sit, sodat daardie een hulle hart met jou kan deel. Om te vra, hoe gaan dit vereis soms, as die een sê, nee, dit gaan goed, my broer, maar gaan dit werklik goed? Nee, alles is oké, maar broer, is alles werklik oké?
Hoe gaan dit met die werk? Hoe gaan dit met die huis? Hoe gaan dit met jou geesteswelstand? Hoe gaan dit met jou geestesgesondheid? How are you dealing with disappointments in your life? Dit vra om tyd uiteen te sit, om jou aandag uiteen te sit, om tyd met daardie een te spandeer. Op tye verg dit, dat jy jou hele dagboek uiteensit. Dalk het ons elkeen 'n neef, 'n broer, 'n vriend. As ons weet hy boodskap kom, goeiemiddag my broer, hoe gaan dit? Dan weet ons, hulle vra vir jou hoe gaan dit, maar as te ware moet jy maar nou jou hele dagboek uiteensit, dat jy weet, daar is 'n saakie wat nou bespreek moet word. Dit spreek van 'n bereidwilligheid om in verhouding met mekaar te tree. Dit spreek van 'n bereidwilligheid. Sommige mense kan beste vriende vir jare wees, maar hulle deel nie hulle hartstogte met mekaar nie. Sommige mense kan beste vriende vir jare wees, maar hulle is net in die lekker tye met mekaar. En dan na jare, dan sê hulle, maar my broer, hoekom het jy nooit gesê waarmee jy sit nie? Hoekom het jy nooit gedeel wat jou sorge en bekommernisse is nie? In hierdie aspek luister Jethro na Moses. Hy luister na sy ervarings, hy laat toe dat hy alles aanhou, alles en alles vertel. Even though they entered the tent of Moses, they entered his tent. In actual fact, Jethro is creating a space of vulnerability for Moses to say his hardships, to say his experience. Even in Moses' tent, Jethro creates a safe space for Moses to say all that he is feeling. Hoe besonder is dit nie? Om het so 'n toneel raak te lees, waar seun en skoonpa in vrede met mekaar kan omgaan. En hier, broers en susters, Jethro was bly om dit alles te hoor. Jethro was bly om te hoor al die wonderwerk, die wondere wat die Here kon doen het in Moses se lewe. Hy was verheug in Moses se vreugde. Hy was verheug dat Moses dit met hom deel. En hier moet ons onthou, hier moet ons dit in perspektief deel. Dit is nadat Moses die Israeliete uit die land van slawerny lei. Dit is nadat Moses die volk lei na 'n vryheid toe. Dit is ook na Eksodus 17 waar Moses die volk lei om die Amalekiete in oorlog te oorwin. So broers en susters, in perspektief, Moses staan op die klimaks van sy loopbaan as die leier van die volk. Moses staan op die klimaks, the high point in his political life as the leader of Israel. Hoe dikwels, broers en susters, as jong mans, as vaders, as mans, die klimaks van hulle loopbaan bereik, dan word hulle ontmoet met jaloesie en met afguns. Dan word hulle ontmoet met, ja, sy ons vir jou kwaai nog. Dan word hulle ontmoet met, wat nog maar al die jare so stil is. Dan word hulle ontmoet met afbrekende woorde. Nou wat jy in daardie posisie is, nou het jy vergeet van ons. Maar wat het jy gedoen toe ek my gewerk het om tot op daardie posisie te kom? En jy my laat weet, my gebede is met jou, my broer. Ek staan met jou, en ons is met jou in die proses. Of sien jy eintlik net as ek op 'n pedestal staan, maar jy weet nie wat het geverg het om daar te kom nie. En hierdie broers en susters, stel Jethro aan ons 'n voorbeeld van wat dit is om verheug te wees as iemand anders dit bereik in die lewe. Van wat dit is to celebrate someone and not to compete with someone. To celebrate their victories, to celebrate their successes, to be with them in that moment and even think. And in this moment, the radical nature of Jethro to think, Moses had gone through everything. What must he feel like? What did he go through? Maybe I can simply support him by offering an ear to listen to his experiences. Hy compete nie, hy kraak nie af nie, hy breek nie af nie. Hy sê ook nie, as ook ons kompetisie, hy sê ook nie, ja, maar sy het dit maklik gehad. Ja, sy het die en die met jou gehad, dat jou kon gehelp het. Ook dit as broers en susters, as iemand vooruit gaan, ja, as ek maar net die geleenthede gehad het. En
dis die realiteit, broers en susters. As ons kyk, om 'n voorbeeld van die Springbokke vandag te maak, hy Springbokspan wat gister gespeel het, hy Springbok, hy Suid-Afrika A-span wat gister gespeel het. Ek dink by myself in die week, daar so baie jong manne gekies vir die span. So baie jong manne gekies vir die span. Daar's baie 30-jarige, 31, 33-jarige rugby-spelers wat in 'n tyd gespeel het, waar hulle nie die geleenthede gekry het wat hy jong manne gekry het. Wat nou al vir seisoen in en seisoen uit top rugby speel. Wat brand om 'n Springbok trek oor hulle koppe te trek. Hier kom 'n jong man vars aan die skool en ek kry die geleentheid. Hoe? Dit is moeilik om dit te verwerk. Dit moet baie moeilik wees. As jy jou hele loopbaan opwerk tot op 'n bestuursvlak en hier kom die baas se klomp en jy sien hy klomp kom vars aan die skool en jy moet nog daai klomp oplei om jou baas te wees. Jy sit met al die kennis en ervarings en daai klomp gaan net so uit. Ons samelewing was so geskep met ongelykheid, ontevredenheid, dat ons dit moeilik vind om te verheug in mekaar se suksesse, dat ons altyd in kompetisie is met mekaar, om die voorvoet te kry, om in guns van 'n baas, in guns van iemand te wees, maar die Here God gee aan ons hier 'n voorbeeld, selfs as Moses die leier is van die volk, dan is Jethro saam met hom. Dan gee Jethro hom 'n geleentheid om te deel, om te praat oor alles wat hy ervaar het. Dan skep Jethro 'n geleentheid as 'n vader, as 'n skoonvader, as 'n skoonpa. Hy sien hom nie noodwendig as die leier van die volk nie, maar hy sien hom as Moses die kind. Hy sien hom, broers en susters, van in Exodus 2 kan hy dalk onthou. Dit was nie Moses die leier van die volk, wat hy ontmoet het. In Exodus 2 ontmoet ons van Moses, waar Moses vlug van die Farao se huis, waar Moses vlug van Egipte, land van slawerny, waar Moses vlug in benoudheid van die Farao wat hom doodmaak, waar Moses vlug van hy is 'n vreemdeling in 'n vreemde land, waar Moses in disoriëntasie is in sy lewe, waar hy sien hoe sy mense mishandel word, waar hy sien hoe sy mense onregverdig behandel word, waar hy weghardloop, waar hy selfs sy eie mense probeer afslaan en probeer weg van mekaar laat tree, waar hy vlug uit daardie land wat hy aan bekend was en hy hardloop na 'n vreemde land. Dit is so groot op hom dat ons sien hier in Exodus 18, hy gee sy kinders die name om te sê, ek was 'n vreemdeling in 'n vreemde land. Hy gee sy kinders die naam om te sê, die Here het my gered van die Farao wat hom doodmaak. In daardie tyd van sy disoriëntasie, voor hy nog 'n politieke leier was dit Jethro wat hom ontmoet het. Was dit Jethro wat hom ingeneem het in sy huis? Was dit Jethro wat gesê het, jy het my kinders gered, jy kan met my kind Sipora trou. Before he was a political leader, before he was Moses, this great leader, Jethro met him as a child wanting belonging, met him as a child wanting security, met him as a child wanting security, met him as a child that needed the love of God in his life, met him as a child that longed for someone to guide him on the way. As Jethro hierdie rente aan hom bied in Exodus 18, dat is het gebou op die ervaringen van Exodus 2. Dan onthou Jethro, dit is nie net 'n leier wat hier voor my sit nie, dit is my kind. Hy mag my skoonseun wees, maar ek het hom toegeëien as my eie. Hy het nog steeds, ek sien nog steeds daai kind voor my. In that moment, stel Jethro die voorbeeld van wat dit is om onsself te ontferm oor ons kinders, soos God self ontferm, soos 'n vader vir sy kinders. Hulle is nie bloedverwant nie. Moses was 'n vreemdeling in 'n vreemde land, maar hierdie Jethro ontferm homself oor 'n Moses. Ons kinders is nie perfek nie.
Ons kinders is nie alleen op die punt, ons wil graag wil hê hulle moet in sukses staan, in 'n werk staan, in 'n posisie staan. Moses se storie begin dalk juis toe hy in disoriëntasie was, toe hy verward was, toe hy vrae gehad het, toe hy nie geweet het hoe om te staan het, toe hy gevlug het, en hy was ontmoet deur 'n Vader wie homself oor hom ontferm het. Think of the endless possibilities if we show compassion to our children in our community who longs for identity, who longs for belonging, who longs for someone to show compassion and love and care unto them. Maar God ons daartoe help, broers en susters, om nie die eindproduk of die eindresultaat te sien nie, maar om te sien daar's potensiaal in die klomp wat net so kop in die grond sit en dit moet die antwoord so uitkom trek uit die katekisasieklas, maar daar is potensiaal in hom. May we sow seeds of faith and hope into their lives and into their hearts, so that they can become leaders like Moses, so that they can become leaders like Joshua, so that they can become leaders like Jesus himself, so that they can become leaders like Timothy who had a Paul, so that they can become leaders like a Peter who had a Jesus, so that they can become leaders in our society and make a difference, starting with a father who shows compassion unto them, who is present in their lives and who loves them. En die reaksie van Moses is, broers en susters, ons weet mos, as ons in 'n posisie kom en ons het ons grootste mylpaal bereik, dan ons mans, dit gaan kop toe. Dit gaan kop toe. Die feite is in soos dit nog nooit in was. Die wesseline is nat gesmeer, jy blink in. Jy loop net so hoog, jou bors uitgebulk. Jy is net daai ou. Iewers skielik is Mr. Price nie meer goed genoeg. Hy is nou by Markham. En soms ons is in by Markham, hulle probeer gaan. Once hulle na hulle Father States gaan, is dit oud kakie of hoes. Jy is nou op 'n ander vlak. En baie keer, ons verloor onsself in ons suksesse. Ons verloor onsself in ons loopbane. By die werk is ek die beste van die beste. Niemand kan my niks vertel nie. By die huis, net om 'n voorbeeld te noem, broers en susters, by die huis, moet my kind my eerder dominee roep, as papa, dan as hulle roep dominee, dan sal ek kyk. By die huis is ek so ver verwyder van my familie en my kinders, maar as ek daar in my werk instap, dan kan niemand my niks vertel. En hierdie oomblik, dit is asof Moses weer kind word. En hy sit by sy vader, hy sit by sy skoonpa, en hy vertel hom alles wat die Here gedoen. Hy het nie homself in hierdie suksesse behaal nie. Die Here het aan hom die oorwinning gegee. En saam as skoonpa en seun, kan hulle saam die Here se naam prys, kan hulle saam die Here verheerlik en sê dankie vir die oorwinning wat U geskenk het. May we know wherever we are in our careers, in our studies, in life, even if we are struggling as well, it is the Lord who will give us the victory. Nie het ons eie uit nie, maar God skenk aan ons die oorwinning. Mag ons nooit dan vergeet om met die mense die saam met ons was, voor ons enigiets gehad het, saam met hulle die Here se naam te prys. Vandag, liewe vaders, liewe moeders, as u vandag uit die kerk het beweeg, as u vandag by die potjiepos, ek weet nie wat 'n pot, 'n biltongpot, of 'n pastapot, of 'n groentepot, of by 'n braaitjie met 'n hoendertjie en 'n slaaitjie en 'n vleisietjie kan sit, 'n garlic-broodjie, of 'n braaibroodjie sal lieflik is. Maak tyd, Vader, om die kind te vra, my kind, hoe gaan dit? Hoe gaan dit met jou? Hoe gaan dit met jou welstand? Hoe gaan dit by die werk? Hoe gaan dit in jou huis? Kinders vra jou vaders ook. Papa, Dera, Daddy, hoe gaan dit? Hoe behandel jy die aftrede? Hoe behandel jy die aftrede wat op pad is?
Hoe behandel jy jou om in 'n werk te staan in 'n nuwe samelewing? Hoe is jou verhouding nog met mami, met mama? Vra die vraag van welstand. My kind, hoe gaan dit? My pa, hoe gaan dit? Neem tyd en aandag en luister na mekaar. Soms verg dit om te luister na die klein tongetjie wat die pa nie sê nie. But maybe take the time as well to ask one another simply, how are you? And to bring that in perspective of what God wants for us. Mag ons meer ontferming aan mekaar bied. Want God ontferm God self oor sy kinders, soos 'n vader aan sy kinders. Amen.